Just sit and listen to them. So hoe oud is hierdie turntable? Ek kan jou nie, ek weet nie of jy 'n datum opstaan nie, ons nie hier 'n datum op nie. Ek weet ons as klein kindertjies was dit my ma ook so een in die huis gehad. That's a nice picture. Can you believe it?